Mense, ek het ek beweeg so 'n bietjie op 'n anderster terrein vanoggend as die normale lyn wat ek vat. Maar ek het baie sterk so gelei gevoel om dit te doen. En ek vertrou die Heilige Gees om deur die werking van die Gees en deur die woord van God vir ons die gordyn van die geestesrelm 'n bietjie weg te trek. Ons mense in die dampkringe waarin ek beweeg, ek en die mense om my, ons verstaan die materiële wêreld baie goed. We conquer the material world. Maar die geesteswêreld is baie keer vir mense, en selfs vir wedergebore Christene, is die geesteswêreld 'n grenslose moeras van onsekerheid, en ons besef nie dat ons toegerus is en geroep is om in die geesteswêreld te funksioneer en deel te neem en 'n impak te maak. Dis waar dit vanoggend gaan. Ek wil begin met twee skrifte. Die eerste is in Jesaja 61 vers 1. Hierdie is 'n profetiese skrif wat gaan oor die bediening in die lewe van Jesus Christus, en dit sê die Gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het. Die praat dit van salwing, Heilige Gees, toerusting om 'n blye boodskap te bring. So alles wat Jesus geroep is om te kom doen, begin met die Gees van God wat op hom is. Die salwing van God wat op hom is. Hulle sê, in the natural world, in the material world, money is the most powerful commodity. In the spirit world, anointing is the most powerful commodity. Alright? En hierdie twee is dikwels in konflik met mekaar. Nie altyd nie, maar dikwels. So, die Gees van die Here is op ons, omdat die Here ons gesalf het, daar's 'n salwing, om 'n blye boodskap van vrymaking en verlossing en heling en ewige lewe te bring. Dan die ander skrif, Johannes 4 vers 24, ek is die Here so dankbaar, ons het vanoggend gedoen, omdat ons wedergebore is en die Gees van God in ons woon. Dis wie ons is. Ons is tabernakels. Ons is tabernakels. Die Gees van die Here woon in ons. God is Gees, en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Die mens is gees. Ons het 'n siel en ons woon in 'n liggaam. Ek weet, in die lewe daar buitekant, daar waar die tyre die teer slaan, is daar geweldig klem op die liggaamlike. Ons boer in die gyms. Ons boer by akademiese instellings. Sielsdimensie, wil, intellek, emosie, om ons intellek te stimuleer en te verbeter. En daar is niks fout mee nie. Maar die tragedie is dat die deursnee Christen selfs is naïef oor die dinge van die Gees. En ons besef nie, ons is primêr geesteswesens. Ons is gees, ons het 'n siel, en ons woon maar net tydelik in 'n liggaam. Dis waar vanoggend gaan. Ek wil begin met die kant van die vyand. En ek gaan begin met 'n skrif van Paulus, waar hy vir ons die geesteswêreld, die hiërargie van duisternis oopbreek. En dis Efesiërs 6 vers 12, waar hy sê, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede, magte, wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, bose geeste in die lig. Nou, ek vra dit altyd vir die eerstejaars studente by die Bybelskool, hoe sê Paulus, teen wie is ons worstelstryd? Dan sê hulle, teen die bose magte, of teen die bose geeste. Paulus sê vier goed. Hy sê nie een ding, en hy gebruik 'n klomp verskillende woorde om die een ding te beskryf nie. Hy breek die hiërargie van duisternis in vier kategorieë in dalende volgorde van senioriteit breek hy op. En ek wil dit vir jou deurgee. Hy sê ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede. Dis die Griekse woord argas. Argas is 'n meervoudswoord. Argan is die enkelvoud. En argas beteken eerstes of voortreffelikstes. Dis die top boys in die hiërargie van duisternis, is Satan en sy kabinet. So ons worstelstryd is eerstens teen owerhede, argas, die eerstes, die voortreffelikstes. Dan is ons worstelstryd owerhede, die tweede een is magte.
Griekse woord exousia. Ex beteken vanuit. Ousia beteken gedelegeerde mag. Exousia beteken die met gedelegeerde mag. Met ander woorde, magte in die hiërargie van duisternis het hulle autoriteit gekry van die argas, van die owerhede af. En die derde kategorie, hy sê owerhede, magte, wêreldheersers. Wêreldheersers is die Grieks is 'n tongknoper, kosmokratoras, wat beteken dis meestergeeste wat aangestel word oor spesifieke geografiese gebiede, lande en stede ten einde die koninkryk van duisternis in daardie gebied uit te brei. Dis hoekom jy weet Las Vegas is die dobbelstad. Daar is 'n meestergees in die geestesrealm geplant met sy troepe op voetsoervlak wat 'n bepaalde tipe boosheid in daai area bevorder. So sal jy kry sekere stede is net gay friendly. Gaan kyk in die tydskrifte en die goed, gaan Google en jy sal sien in daai stede is 75% van die gastehuise is gay vriendelik. Daar is talle gay clubs. Die guys is net so welkom. Ek sê nie die mense se sonde is erger as myne nie. Ek probeer 'n praktyk in die geestesrealm net vir jou toelig. So wêreldheersers is meestergeese wat oor sekere geografiese gebiede aangestel word om die 'n sekere tipe boosheid in daai area te bevorder. Dan die vierde kategorie is bose geeste in die lig. Dis die Griekse woord noema poneros. Noema beteken gees of wind. Gees, bose gees, 'n gevalle gees. En poneros is 'n woord wat in die oortreffende trap geskryf is. Dis 'n baie sterk woord wat die vermoë aandui om alle vlees te verontreinig. So bose geeste bevorder 'n opperste graad van boosheid en dis hierdie demone wat tydens bevrydingssessies uitgedryf word. So hier's jou vier kategorieë. Ons worstelstryd is teen owerhede, teen magte, teen wêreldheersers, teen bose geeste in die lig. Dis 'n georganiseerde gevegsmag wat met 'n strategie werk. Ek gaan nou afstap van hulle af. Ek hou nie daarvan om oor dit te praat nie, maar ek wil net hê ons moet 'n begrip hê. Ons leef nie net in baksteenhuise en ry op teerstrate en vlieg met 747's. Hier's 'n geestesrealm wat die heeltyd operatief is en waarmee ons interaksie het en ons is toegerus om as oorwinnaars te leef in hierdie geestesrealm, maar my volk vergaan weens 'n gebrek aan kennis. Alright. John Dawson, Joy Dawson se seun, vrou wat baie betrokke was by YWAM, het by geleentheid gesê, Satan's kingdom is a limited hierarchy of evil spirits with order, authority, and a chain of command. En dis presies wat Paulus vir ons uitspel in Efesiërs 6 vers 12. Nou wil ek net iets sê oor Satan. Praat nie graag oor hom nie. Ek praat so nou en dan met hom met 'n anderster stemtoon. Esegiel 28 sê vir ons ietsie van hom. Dit sê vir ons jy was die seelring van eweredigheid, vol wysheid en volmaak in skoonheid. Allerhande edelgesteentes was jou bedekking. Hy was letterlik geklee met allerhande edelgesteentes, goud, diamante, silwer, koper, ek weet nie wat als nie. Hy was geklee in edelgesteentes. En hy het in die troonkamer van God in en uit beweeg. En God is lig. En soos God se lig op Lucifer geskyn het, het hy met hierdie edelgesteentes wat hom bedek het, het hy die heerlikheid van God gereflekteer. En toe op 'n dag toe sien hy dit en hy kyk daarna en hy dog, "Wow. Ek is quite something special. Ek is mooi. Ek het heerlikheid." Wat hy nie in gedagte gehou het nie, was dat dit nie sy heerlikheid was nie, maar dat hy die heerlikheid van God bloot gereflekteer het. En hy val in pride. Hierdie
mees senior geskape wese in die heelal val in pride, die moeder van alle sondes. En dis wat gebeur, Jesaja 14 vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Jy het in jou hart gesê, hier kom die trots deur. Jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel. My troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekoms. Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, gelykgestel met die allerhoogste. Is ook om die spreekwoord sê, hoogmoed kom tot 'n val. Satan is die outeur van trots. Ek wil net vir julle iets sê oor die sonvloed, omdat dit high level spiritual warfare was wat daar aangegaan het. En dit was 'n toestand wat geheers het. Dit was dinge wat gebeur het in die geestesrealm vir geslagte lank. En toe uiteindelik 'n klimaks bereik het en toe op in die natuurlike wêreld uitgespeel het. Die sonvloed, hierso is die aanloop tot die sonvloed. Jy sal lees in Genesis 6 dat gevalle engele, demone, geesteswesens, gevalle geesteswesens het aarde toe gekom en hulle het op groot skaal met vroue gemeenskap gehad. En uit hierdie seksuele verhoudings wat gevalle engele met vroue gehad het, is die Nephilim gebore, reuse. En jy kan nou maar gaan kyk, telkens in die Bybel was dit reuse wat God se mense geopponeer het en hulle probeer weghou het van hulle calling, purpose and God-given destiny. Dit was so met Dawid. Wie was die ou wat ingestuur word om Dawid weg te hou van sy God-given calling, purpose and destiny? Die reus Goliat. Goliat het 4 broers gehad. Een van daai broers was almal reuse. Een van daai reuse, een van sy broers se naam het beteken destiny destroyer. En ek sal nou nie 'n kerk bou daarop nie, maar dis hoekom ek persoonlik dink dis hoekom Dawid 5 klippies by hom gehad het. Dit was Goliat en 4 broers. Hy was reg vir die hele family. Sou hulle dit waag om hom aan te vat? Toe die Israeliete in Kanaan begin inbeweeg, toe hulle in hulle beloofde land begin inbeweeg, wie opponeer hulle? Die reuse. Die reuse was die nasate van die gevalle engele en die vroue wat met mekaar gemeenskap gehad het. En hierdie ding het so wyd verspreid plaasgevind. Onthou, Satan het geweet, Jesus Christus, die Messias, die Redder, gaan gebore word uit 'n maagd, gaan gebore word uit 'n vrou. And he wanted to contaminate all human flesh. Hy wou verhoed dat die vrou wat geboorte sou skenk aan die Messias sou kwalifiseer as die maagd wat aan Jesus Christus geboorte sou skenk. En hy het 'n poging aangewend to contaminate all human bloodline, all human flesh, om die geboorte van die Messias te verhinder. En jy kan nou maar gaan kyk in Genesis 6, dis baie duidelik uit die konteks uit, en jy kan bietjie gaan kyk na die oorspronklike teks ook. Dit wys baie duidelik daar, dat God het geen ander keuse gehad as om die mensdom te vernietig op daai stadium nie, want all human flesh was contaminated by these happenings. Die enigste mense wat suiwer voor God gestaan het, was Noag en die 7 mense wat saam met hom in die ark was. In ander woorde, daar was 8 mense wat in die ark was, wat 'n nuwe begin vir die mensdom was. The human race was so contaminated, God kon nie voortbou op dit nie, hy moes oorbegin. En hierdie 8 mense was 'n nuwe begin vir die mensdom. Al mense wat oorgebly het. God moes die ganse mensdom uitwis. 8 mense word gespaar. Dis die 8 mense wat uncontaminated was deur die hiërargie van duisternis. En 8 se Bible numeric betekenis is ook, it's the number of new beginnings. Dis hoe werklik die geveg
In die gees is dit allemaal aan die gang. Alright. Nou wil ek net iets sê oor geestelike supermoonthede. Ons praat baie oor demone en oor jy weet hierdie demone wat ons probeer oppres. En wat insoep op jou en dis reg, mens veg hulle. We don't fight for victory, we fight from a position of victory. Want hulle is klaar verslaan. Maar ek wil vanoggend net so ietsie met jou deel oor die groot prentjie. Hulle praat van geestelike supermoonthede, spiritual superpowers. Nou hierso is vir jou 'n definisie van 'n geestelike supermoonthede. Geestelike supermoonthede is 'n vals geestelike stelsel wat menslike denke en gedrag op 'n groot skaal beheer. Spiritual superpower controls the minds and the behavior of millions of people. En ek glo daar's 3 spiritual superpowers op planeet Aarde. Wat in verskillende geografiese areas, verskillende werelddele 'n groot impak het op menslike denke en gedrag. En die eerste een wat ek nou nie veel oor gaan sê nie, want ons het nie so baie daarmee te doen nie, is hindoeïsme. Hoor wat sê 'n spreker onlangs by die Allahabad World Congress on Hinduism. Hy sê, "Our mission in the West has been crowned with fantastic success." Nou, hindoeïsme word op groot skaal uit Indië uitgevoer na die res van die wêreld. Die sogenaamde gurus, spiritual gurus, dis leermeesters van die oosterse mistisisme. Die westerlinge is gefassineer met hierdie mense. Hulle gaan sit aan hierdie leermeester se voete en hulle word deur hulle gedisipel op groot skaal. Een van die bekendste voorbeelde is Swami Prabhupada van die Hare Krishna beweging. Hy het alreeds miljoene mense in die weste beïnvloed. En dan 'n ander stroom wat uit hindoeïsme kom wat die weste al grootliks geïmpakteer het, is die New Age beweging. Daar's duisende, ek dink honderdduisende Suid-Afrikaners wat in die New Age beweging betrokke geraak. Dis waarskynlik hindoeïsme se mees effektiewe metode van inval in die weste. So in daai wêrelddeel, veral Indië, is die vesting van een van die geestelike supermoonthede hindoeïsme. 'n Tweede geestelike supermoonthede is Islam. En ek gaan nou reguit praat. En ek weet ek stel myself bloot. Islam, die woord Islam beteken onderworpenheid aan die wil en die woorde van Allah. Dis wat die woord Islam beteken. Islam het 'n ekspansionistiese beleid. Dit beteken Islam wil die wêreld islamitiseer. Islam se radikale visie is om die wêreld godsdienstig en polities onder die gesag van Allah en sy agente te plaas. En Islam se strewe na magsuitbreiding sluit ook die geestelike verowering van die wêreld in. En hoor my nou hierso, ek gaan dit nie sag sê nie, ek gaan dit sê soos dit is. Alle denkbare metodes word deur Islam gebruik om die wêreld geestelik te verower. Hulle gebruik sagte metodes waarmee gepoog word om die aanhangers van ander gelowe te ooreet om hulle by Islam in te lyf, maar hulle gebruik ook harde metodes van openlike konfrontasie waarin andersdenkendes deur intimidasie en geweld aan Allah dienstig gemaak word. Die andersdenkendes word na verwys as infidels en die Koran sê vir hulle kill the infidels. Ek het nou die dag na visuele beeldmateriaal gekyk van wat gebeur by die kobergevangenes in die Soedan. Hulle het daar die berugte amputasiedag. En op amputasiedag sien jy dikwels dat die amptenare van hierdie gevangenes afgekapte ledemate van infidels rondswaai, van gevonniste oortreders daar rondswaai
ten aanskoue van 'n groot skare mense en dan skree hulle slagspreuke soos Allahu Akbar. Allahu Akbar, moslems is baie lief om dit te sê, beteken God is one and he has no son. Nou deur dit te sê, kom hulle in konflik met Genesis 1 vers 1 sommer al. Want Genesis 1 vers 1 sê, in die begin het Elohim, meervoudswoord, drie enige God, die hemel en die aarde geskape. Die moslems proklameer Allahu Akbar, God is one, hy is 'n monoteïstiese godsdienst, God is one and he has no son, which is a lie from the pit of hell. Okay. Ek wil net miskien nog iets sê oor Islam. Daar's baie gematigde moslems met wonderlike waardes. En my hart gaan uit na hulle. Hulle is geestelik blind. Hulle is deel van die siele-oes wat die kerk van Jesus Christus moet laat inkom. Maar broer, suster, alle paaie lei nie na Rome toe nie. Jesus homself het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jy kan nie via die Hare Krishnas by die Vader uitkom nie. Jy kan nie via die profeet Mohammed by God die Vader uitkom nie. Daai mense is verlore. Die wêreldsisteem kan sê wat hulle wil rondom godsdiensgelykheid en ek maak my waarskynlik skuldig aan wat hulle deesdae noem haatspraak. As ek hierdie goed sê, wat ek sê is in lyn met wat die woord van God sê en ek gee nie om dit te sê nie, want dit is die waarheid. Daai mense het Jesus Christus nodig en hy het gesterf vir hulle sonde. En hy is so gretig om die geestelike blindheid van hulle oë weg te vat, sodat hulle Jesus Christus die waarheid kan sien, kan aanneem, dat hulle gered kan word, en dat hulle die ewige lewe kan ontvang. Maar hulle is nie een van die paaie wat lei na die Vader nie. Die derde geestelike supermoondheid. In sekere deel, Indië en omstreke, Hindoeïsme, Islam in die ooste. Wat is die geestelike supermoondheid in die weste? My beskeie opinie, materialisme. Materialisme is 'n vals geestelike stelsel wat menslike denke en gedrag op 'n groot skaal beheer. It controls the minds and the behavior of millions of people. Ek wil net so ietsie sê oor materialisme. Want ek dink is een van die sterkste demoniese strategieë wat in ons wêreld operatief is. Die Britse joernalis is 'n sekulêre ou, William Rees-Mogg. Hy het een keer gesê, "Who can deny that the New York of the materialists is a modern Vanity Fair where the towering temples are dedicated to the great god Mammon? Materialism is a form of idolatry, a breach of the first commandment, thou shalt not have other gods before me. It was the leading idolatry of ancient Rome, as much as it is of modern New York." Die advertensiewese, ons kan hierdie goed mooi praat, ons kan het candy coat, ons kan het rap, ons kan mooi opmaak. Die advertensiewese, oftewel die stormtroepe van materialisme, het alreeds daaraan geslaag om die mensdom te oortuig dat geluk en vrede en vervulling slegs gevind kan word deur die aanskaf en verbruik van kommoditeite. Dit is wat die advertensiewese voormik, die stormtroepe van die materialisme, dis hoe jy vervulling en vrede en innerlike geluk gaan hê indien jy kommoditeite aankoop en verbruik. Daar's 'n bumper sticker, 'n bufferplakker wat die voorlopers in die materialisme wat dit vir my baie mooi opsom. Ek het dit lanklaas gesien.
Die bufferplakker sê, he who dies with the most toys wins. Daar's 'n tydskrif in Amerika, People, nou die dag, so 'n maand terug op sy voorblad, het hy 'n opskrif gehad, waar hulle sê, ready, set, go for it. From greed to glasnost, brash is beautiful, and the only sin is not to win. Daar's 'n gedetermineerdheid te bespeer waar die gees van materialisme mense beet het, dat die skep van welvaart en dinge en goed alles oorheersend word. Weet jy, een van die demoniese vestings van die laaste dae, Jesus praat daarvan in Matteus 24. Hy sê in Matteus 24 vir ons, in die laaste dae gaan die liefde van die meeste verkoel. Ek het al gesien, wil ek eers positief sê, ek het al gesien hoe welgestelde mense, mense wat groot geld maak, hoe daai mense passievol is oor die Here, hoe hulle nie 'n oggend begin sonder om 'n uur in sy teenwoordigheid deur te bring nie, hoe hulle nie, hulle boer in die woord, hulle is gereeld in gesprek, hulle oes Jesus. Is beautiful om dit te sien. Maar ek het ook al gesien hoe materialisme die liefde wat mense gehad het vir die Here laat verkoel. En as ons daar trek, dan moet ons repent. Dan moet ons repent en dan moet ons eerlik wees voor die Here en sê Here, U sê bewaak jou hart, jou gees, jou hart. Want daaruit is die gange van die lewe. En ons almal beland van tyd tot tyd in daai plek. Daar kom seisoene in 'n mens se lewe wat dit met jou gebeur, wat met my ook gebeur. Dat my liefde vir Jesus verkoel. Dan moet ek na hom toe gaan en ek moet na hom toe hardloop. Sê Here, vergewe my. Kom doen 'n hartoperasie, kom doen 'n hartoorplanting. Gee my 'n hart wat weer passievol is oor U, 'n hart wat weer honger is vir U. 'n Hart wat weer net 'n appetit het vir die Here. Waarvoor het jy 'n appetit? Hoe vul jy jou dag? Wat is vir jou prioriteit? Is baie keer aanduidend van waar ons geestelik trek en ek hoor my, ek praat vanoggend myself ook. Ek sê nie hierdie goed met 'n vinger wat wys nie. Ek sê dit met 'n besorgdheid in my gees oor wat ek waarneem om my en in my. En die Here staan reg om ons te help. Hy staan reg om ons 'n deurbraak te gee in hierdie area. Net soos Hindoe spiritualiteit op groot skaal na die weste uitgevoer word, is die godsdiens van materialisme weer op sy beurt die weste se vernaamste uitvoerproduk na ander wêrelddele. En is interessant, ek lees gister die ou sê, alhoewel die Brasiliane, die Russe en die Afrikane dalk meer bedag was op die gevare van materialisme, het hulle ook vinnig gesoog voor die aanloklikhede daarvan. En dit is so. Hoeveel van ons en hoeveel keer soog ons nie voor die aanloklikhede van materialisme nie? En die dinge van die gees vervaag vir ons. Dit raak vir ons boring, soos wat die gees van materialisme ons appetit bepaal. Ietsie oor mammon. Nee, jy moet verstaan, as net een demoniese persoonlikheid teenoor wie God homself direk kom posisioneer. Jy sal nou hoor wat ek daarmee bedoel. Matteus 6 vers 24 sê Jesus, niemand kan twee Here dien nie, want hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Hoor wat sê Jesus toe. Hy sê, julle kan nie. Hy sê nie, dit gaan vir julle moeilik wees om te nie. Hy sê, julle kan nie God en mammon dien nie. Nou, die woord mammon is 'n ou Arameese woord wat verwys na 'n entiteit
wat in die geestesrelm bestaan. Net soos wat die prins van Persië in Daniël 10, dis nie 'n aardse prins nie, die prins van Persië in Daniël 10 is 'n kosmokratoras, dis 'n wêreldheerser. Dis 'n demoniese persoonlikheid wat oor daai bepaalde geografiese gebied aangestel was om op 'n bepaalde manier boosheid te bevorder. En dit was die prins van Persië wat die engel Gabriël teengestaan het toe Daniël besig was met sy 21 dae Daniël vas, wat ons baie keer ook doen. Daniël het vir 21 dae net vrugte en groente geëet en water gedrink. Van die eerste dag af wat hy tot God uitgeroep het, het God die engel Gabriël gestuur. En die engel Gabriël word in die geestesrelm geopponeer deur die prins van Persië wat hom vertraag, dat hy eers 21 dae later onder by Daniël kom en Daniël kan kom bedien. Nou net soos die prins van Persië is Mammon 'n persoonlikheid, 'n demoniese persoonlikheid in die geestesrelm wat op 'n bepaalde manier boosheid probeer bevorder. Een van die groot leuns van Mammon is dat geld inherente waarde het. Mense sê dikwels geld is mag. Of mense sê money talks. Mense met baie geld het status. Mense met min geld is gestroop van status. Ek praat van in die wêreld. Mense sê baie keer, wat kan jy sonder geld doen? Ek sê vanoggend vir jou, geld het geen inherente mag nie. Dit is mense wat aan geld mag gee. Vra eerder, in plaas van om te vra, wat kan jy sonder geld doen, vra, wat kan geld sonder jou doen? In 'n laai lê, in 'n kluis lê. Geld het geen inherente waarde nie. Geld is ook nie inherent boos of inherent goed nie. Geld is moreel neutraal. Dit hang af in wie se hande geld beland. As dit in die regte hande beland, kan dit uiters konstruktief en tot groot seën aangewend word. Geld is nie inherent boos nie. Geld is nie inherent goed nie. Dis moreel neutraal. Dit hang af in wie se hande dit beland. Ek is die Here dankbaar vir sakemanne en ander ouens hierso wat finansiëel geseënd is, wat groot geld in die gemeente indruk. Anders kan ons niks doen nie. Ek kan nie hierdie projekte ran sonder geld nie. Ek wil gou vir jou net 'n voorbeeld uit die Bybel uit gebruik waar koninkryk van lig en koninkryk van duisternis in konflik was met mekaar, en die sterk man wat vanuit die koninkryk van duisternis probeer ontwrig het was die gees van Mammon. En jy sal dit kry in Handelinge 8. En hierso praat ons van 'n Christen, die ou se naam was Simon. Hy was eers 'n tovenaar en hy het groot aanhang gehad omdat hy met sy towery al die mense verbuister het, en skares mense het agter hom aangestap as hy nou sy goedertjies doen. En Filippus kom in daai omgewing en hy verkondig die evangelie, en Simon die tovenaar is ook daar, en hy kom tot wedergeboorte, hy word 'n gelowige, hy word gedoop as 'n gelowige, en hy begin volg vir Filippus oral waar hy gaan en waar hy mense bedien. En Simon was absoluut verbaas toe hy die groot tekens en die groot kragte sien gebeur wat die apostels gedoen het. En jy kan nou net dink, die ou was 'n tovenaar en hy het self 'n paar goedertjies gedoen hier in die geestesrelm weens die bemagtiging van demone, maar nou sien hy die real thing, nou sien hy wat die apostels doen onder die salwing van die Heilige Gees, en dit het hom gefassineer. En toe kom Petrus en Johannes ook daaraan, hulle kom in Samaria aan. En hulle lê vir gelowiges hande op en hulle bid dat die gelowiges die Heilige Gees moet ontvang, en hulle manifesteer, en Simon wat die tovenaar was, hy sien dit. Maar nou het hy nog reste uit sy busy dae uit oor, en hoor wat doen hy toe. Toe Simon hierdie kragte sien werk in die bediening van Petrus en Johannes, toe gaan hy na hulle toe en hy bied vir hulle geld aan. Hy sê vir hulle, gee ook vir my die mag om te kan doen wat julle doen. Nou, jy sien, Petrus' reaksie was onmiddellik, nee, Simon, jy verstaan nie. Hier is nie die wêreld nie, hier gaan dit nie oor koop en verkoop nie. Hier gaan dit oor gee en ontvang.
En Petrus konfronteer onmiddellik nie die mens nie, hy konfronteer die demoon, die geestelike mag wat aan die werk is, wat nog 'n houvas op Simon gehad het, en hy sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan. Hy sê dit nie vir Simon nie, hy sê dit vir die gees van Mammon, mag jou geld saam met jou vergaan. Daai geld was onder beheer, was in die verkeerde hande. Dit was onder beheer van die gees van Mammon. En die oomblik as geld onder die beheer van die gees van Mammon is, dan word dit verkeerd aangewend. Dit sal nie reg aangewend word. Right. Dis die so ietsie oor die geesteswêreld. Ons het iets gesê oor Satan, ons het iets gesê oor die Nephilim, ons het iets gesê oor die drie supermoonthede. Nou wil ek die oorwinnaars, die wenkant, net so 'n bietjie vir jou uitlig. Ons sê gou ietsie oor engele, iets oor die afdelings en range van engele, want net soos in die hiërargie van duisternis, daar afdelings en range is daar in die engele leerskare presies dieselfde. Daar is drie hoofengele geskaap. Die eerste een is Michael, die aartsengel, hy was die hoofvors van die hemelse leerskare. Michael se naam beteken 'n oorlogskreet wat die mense aanmoedig tot getrouheid aan God. Dis hy wat in Daniël 10 vir Daniël kom help het. En jy sal ook sien in die boek Judas in die Nuwe Testament is Michael met die duiwel in 'n woordestryd gewikkel oor Moses se liggaam, wat met Moses se liggaam gedoen word. So ons het Michael die aartsengel, dan het ons Gabriël die hoofboodskapper. Gabriël se naam beteken die magtige een van God. Hy word dikwels gebruik om God se wil bekend te maak. Hy bring openbaring van toekomstige gebeurtenisse. Hy het byvoorbeeld Johannes die Doper se geboorte aan Johannes se pa Sagaria kom verkondig. Hy het Jesus se geboorte aan Maria kom bekend maak. En dan die ander een van die drie hoofgeskape engele oorspronklik is Lucifer, die gesalfde gerub, die hoofmusikant met 'n ingeboude orkes in sy stembande. Hy was die weerspieëling van God se heerlikheid. Hy het die hoogste rangorde van al die geskape wesens gehad, sê die Bybel vir ons. Selfs na hy uitgewerp is, het Michael hom nog steeds met respek hanteer as 'n hoogwaardigheidsbekleer. Ek weet nie hoekom nie. So jy het Michael, Gabriël, Lucifer wat geval het en wat Satan is. Dan praat die woord ook van gerubs. Dit was gerubs wat verhinder het dat Adam van die boom van die lewe eet in die tuin van Eden na die val. En daar is ook twee gerubs wat die verbondsark wat Moses moes bou oordek het. Hulle die genade troon oordek. So jy het die drie hoofengele, dan is daar gerubs, dan is daar ook serafs. Serafs beteken die brandendes. Dis diegene met gloeiende liefde en ywer vir die Here. OK, dan wil ek net vir julle so ietsie sê oor die funksie van engele. Ek weet nie, ek glo net ons beweeg in 'n tyd in waar daar so hier verlede Sondag was 'n woord wat gekom het. Ek dink amper dit was Piet wat gesê het, kom 'n skeiding tussen die skape en die bokke. Jy's ywer in of jy's nie in nie. Jy's warm of jy's koud. Ons sal maar moet besluit. En vir die van ons wat die geestesrelm wil beleef, as jy wil inslot, as jy wil effektief funksioneer in die geestesrelm, dit gaan 'n bepaalde leefstyl vra. Salvation is for free, maar God se autoriteit en generaal te wees in sy weermag gaan 'n prys vra. Kom ons kyk gou na die funksie van engele. Engele is aanbidders. Engele dui rigting aan. Engele het byvoorbeeld voor Eliezer, die slaaf van Abraham, uitgegaan toe hy 'n vrou vir Isak uit die nasies uit moet gaan haal. Die engel lei vir Eliezer tot by Rebekka wat uiteindelik die bruid van Isak word. Engele verleen beskerming. Hulle het vir Daniël in die leeukuil beskerm, hulle het vir Paulus in die storm beskerm in Handelinge 27. Ek en Linda kom een Saterdag van 'n begrafnis af op Stellenbosch. Is 'n oomie daar, groot boer wat dinge het vir hom baie verkeerd gegaan en hy verloor alles en hy is in die wêreld en op sy sterfbed in die hospitaal lei ek hom na die Here toe.
baie trane, baie repentance en toe baie vreugde en 2-3 dae later is hy oorlede. En ek doen sy begrafnis en toe die begrafnis die middag klaar is, is nog vroeg en ons besluit, ons gaan nie deur die tunnel terugkom nie, ons gaan oor die pas terugkom. En toe ons om 'n draai kom, toe is die een vragmotor, ek praat van groot goed, is die een vragmotor besig om die ander een verby te gaan en hy twee vragmotors kom so kop aan kop reg op ons af. En daar is so 'n spasie van omtrent 4 meter tussen die vragmotor wat op ons afkom en hy klip muurtjies wat daar gebou is. Ons het later teruggegaan en kyk, dit was omtrent 4 meter speling. Ek is kalm, kalm, met die kar net links by die vragmotor verby wat in my baan reg op my afkom, tussen hom en die muurtjie deur, weer terug op die pad, nie aan die regterkant of die linkerkant enigszins geskraap nie, ons het nie soveel oorgekom nie, doodkalm, 5 minute later, toe slaat die skok my, en ek gaan aan die bewe, en ek moet aftrek, ek, een mens weet nie altyd nie, maar die beskerming van engele, ek bestuur nie te sleg nie, maar ek dink nie, ek is regtig opgewasse vir daai situasie wat daar afgespeel het daai dag. Ek wil graag glo dat die engele van die Here ons lewens daai dag gered het. So engele verleen beskerming. Engele begelei ons na die hemel. Ek is so bly toe ek dit lees in Lukas 16. Engele gaan ons begelei na jou afsterwe. Ek weet nie waar is die hemel nie. As ek doodgaan, nou moet ek hemel toe gaan. Ek gaan nie weet waar toe om te gaan nie. Maar jy hoef nie te weet nie, as engele wat jou gaan begelei hemel toe, die skrif sê dit vir ons. Engele bedien genesing, hulle bring voorsiening, engele bring bemoediging. Hebreërs 1:14 sê, engele is dienende geeste wat vir diens uitgestuur word ter wille van die wat die saligheid sal beerwe. Hier sit julle, hier sit die mense wat die saligheid gaan beerwe. Weet julle, God gee sy engele opdrag aangaande julle. Ek dink nie ons moet engele opdrag gee nie, ek dink hier is ons plek nie. Ons praat met die Vader in Jesus se naam en die Vader sal sy leerskare engele opdrag gee aangaande jou, om jou te beskerm, om vir jou voorsiening te bring, wat ook al die geval mag wees. Hoor gou hierso, ons is besig om die gasvryheidspilaar op te rig. Engele en gasvryheid, Hebreërs 13 vers 2, vergeet die gasvryheid nie, want daardeur het sommige sonder dat hulle dit weet, engele as gaste geherberg. Dis hoe reëel die geestes in hulle was. Hulle sê in die depressiejare, ek was nie daar nie, maar ek verstaan dat was hier in die 1930s, was daar die story, die ware story van 'n baie goed geklede man, wat by huise gaan klop het, na fraai kos, en dan nooi hulle om in vir ete, en terwyl hulle sit en eet, bedien hulle met die woord van God, absoluut gesalfd, en daai atmosfeer in die huis verander net, en die mense wil nie hê die ou moet gaan nie, en as hy klaar geëet het, en hy klaar bedien, as hy gaan, is weg. Dit het nie 1 of 10 keer of 100 keer gebeur nie, dit het oor 'n paar jaar in soveel huishoudings net gebeur. Die Here het 'n engel gestuur, om mense in daai bitter moeilike tyd te kom bedien. Eienskappe van engele. Ou Testament praat 108 keer van engele, in die Nuwe Testament lees jy 165 keer van engele. Woord engel beteken boodskapper. Engele lewe in die ewigheid sweer, hulle is onsterflik, hulle sterf nie. Engele is heilige wesens, dit beteken om geheel en al afgesonder te wees om deur God gebruik te word. Engele is ontelbaar. Engele is kragtig. Engele is geslagloos en trou nie. Engele is vreugtevol. Daar's blydskap voor die engele oor een sondaar wat hom bekeer. Dis wat die woord vir ons sê. Engele mag nie aanbid word nie. En dan wil ek net laastens oor engele vir julle sê, moenie te veel aandag aan engele gee en so die fokus van Jesus en sy heerskappy afhaal nie. We don't worship angels. Hulle is dienende geeste wat jou dien.
Wat engele weet, engele is gedurig in die teenwoordigheid van God. Hulle ken die blauwdrukke van die hemelse tekenbord. Engele ken demone. Engele ken die mensdom. As jy Job 38 gaan lees, dit lyk vir my, dit is baie moontlik dat engele teenwoordig was toe God die mens geskaap het. Engele ken die opstanding van Jesus. Hulle het die klip voor die graf weggerol. Hulle was daar toe Jesus uit die dood uit opgestaan het. Hulle was ooggetuies daarvan. Engele ken die bediening van die kerk. Openbaring 2, ons sien daar dat daar in elke plaaslike gemeente engele deur God aangestel was om te help met die bediening. En dis dit. Ek wil jou net aanmoedig. Ons kan nie onbewus bly voortstrompel en net liggaam wees nie. Of net liggaam en siel wees nie. Mense, ons is primêr geesteswesens wat geskape is en wat toegerus is om nie net in 'n fisiese realm te opereer nie, maar ook in die geestesrealm. Jy het gesag in Jesus naam, jy het autoriteit in Jesus naam. Maar as ons die dieper dinge van die gees wil beleef, wat vir, was dit Elia of Elisa aan Gehasi? Ek weet nooit nie, een van daai twee manne. Kom sê dit was Elia. Gehasi was sy disipel. Op 'n dag toe maak die Here Elia bid en sê Here asseblief tog dit wat vir my alledaags is. Daai man se geestesoë en sy geestesore was so oop. Hy het deurentyd geweet hoeveel vyandelike magte is hier om hom, hoeveel demone is hier om hom en hoe lyk die engele van God, die engele leerskare wat aan sy kant is. En hy het nooit gestres nie. Hy was altyd in beheer, hy was altyd vol vrede en oorwinning, want hy het gesien wat in die geestesrealm aangaan. En Gehasi paniek om dood. En Elia bid, hy sê, ag Here, maak tog net die man se geestesoë oop, dat hy kan sien wat hy aangaan. En vir 'n paar sekondes beleef Gehasi wat Elia die heeltyd beleef. En hy sien hierdie waans en perde van vuur wat absolute oormag is, terwyl Gehasi gedink het, die vyand is oor hom. Maar dit vra 'n pad wat ons stap met die Here. God gaan nie vir 'n fly-by-night kind van hom daai tipe autoriteit gee nie. Salvation is for free. Jesus het betaal daarvoor. As daar nou iemand is wat dit glo, dan is dit ek. Die voltooide werke van Jesus is daar. En jy's in. By grace through faith en jy's in. Maar as ons begin praat oor die binnekring, as ons begin praat oor leef 'n lewe in die gees, dan roep die Here ons vir 'n spesiale pad. Angus Bakken bid elke oggend van 5:00 tot 9:00 toe voor hy sy kamer uitkom vir ontbyt. Spandeer hy man tyd met die Here. En ek glo net soos wat hierdie goed my aansteek. Ek voel, ek wil dit miskien net sê terwille van die gesprek. In 1987, toe ek in Grootfontein in die Weermag, en ek het net tot bekering gekom, en ek is aan die brand. Ek kan nie vir jou beskryf hoe ek was. Ek was 'n pyn, maar ek was bitter lief vir die Here. Ek het ure op 'n dag gebid. Ek speel die Springbokke in die All Blacks, so lief soos ek vir rugby was, ek het 'n saak gehad. En ek sit eendag in my kamer in die AMI. En die Here wys vir my 'n troep ou wat onder my was. Hy wys vir my 'n ouetjie se gesig en hy wys vir my hy sit so. Ek sien dit in my geestesoog. Ek het onmiddellik die gesig herken. Ek hardloop na sy kamer toe. Toe ek in sy kamer of in sy bungalow ingaan, toe sit hy daar met 'n bottel brandewyn en met 'n revolver in sy hand. Hy het hom nie hier gehad nie, maar hy het so met hom gesit en speel. Dis hy in 'n toestand. Toe wil hy sy lewe neem. En net
om connected te wees met die geesteswereld, met die gees van God, kon hy my in hy situasie gebruik. Ek wil met jou rou eerlik wees, ek het baie daarvan verloor. Maar ek het 'n diep begeerte om dit terug te kry. En ek glo, hier sit mense vandag, wat aangetrokke voel tot hierdie tipe van leefstyl. Ek is moeg om die knie te buig voor geeste. Wat ook al die strategie is, of het materialisme, of the stronghold of cult love is, of verdeeldheid, of al die strikke wat hy vir ons stel, wat ons effektiwiteit in die koninkryk stroop. Ek is moeg daarvan. En ek wil vir jou sê, nee, ons sal weer by 'n punt moet kom as kerk, waar ons sê wat Petrus gesê het. Ek het begin, aan die begin gesê, in the natural world, the most powerful thing is money. In the spirit realm, in the kingdom, the most influential thing is anointing. Toe daai ou vir Petrus geld vra, toe sê Petrus vir hom, waar hy trek, toe sê hy vir hom, broer, silver en goud het ek nie. Maar dit wat ek het, dit gee ek jou. Wat het hy gehad? Wat was dit wat hy gehad het? He had authority. Hy het salwing gehad. En hy kon sê, in die naam van Jesus Christus, staan op en loop. Let's go for the anointing again. Laat ons, ons praat altyd van press in. Let us press in. And get back the anointing and get back the authority. And the rest will follow. Amen.